Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na faktorisering, die gebruik te maak van groepering in pare. Ons gaan een paar voorbeelde kyk. Die meeste delinge het nogal probleme hiermee, want jy moet buiten die boks dink. Kom ons kyk of ons kan sien wat hier gebeur. Gewoonlik is daar soos hier vier of meer terme. Dit is 1, 2, 3 en 4 terme. Ons kan sien dat hierdie twee hoort by mekaar. Ons kan hier die gemeenskaplike 3 uithaal. Ons kan hier die gemeenskaplike T uithaal tussen daai twee. So ons gaan hierdie tweetjie saamgroepeer en daai tweetjie saamgroepeer. Die kuns hier is om nie om te sien wat jy gaan uithaal nie, maar om te sien wat oorbly nadat jy dit uitgehaal het. En aan al twee die groepe uit moet dan dieselfde agterbly, anders het ek verkeerd gegroepeer. Kom ons kyk. Soos ek gesê het, ons gaan 'n 3 uithaal hier en ons gaan 'n T uithaal hier. Sit ons hakkies, soos by normale gemeenskaplike faktore. Nou vraag jy, 3 maal wat gaan vir my 3x gee, wat dan x sal wees. En dan vraag jy, 3 maal wat gaan vir my 3y gee, wat dan y sal wees. Ons doen nou dieselfde met die agterste twee terme, en ons sê, gewoonlik vat ons daai teken, ons gebruik hem ook sommer hier, maar beteken met ons of anders, ons gaan daar een plus sit. Dit sal dan die teken van die eerste term wees, van die 2. Dan vraag ons, waarmee maal ons plus t, om tx te kry, wat dan x sal wees, en dan vraag jy, waarmee moet ek t maal hier sal, om een plus ty te kry, wat dan plus y sal wees. Nou al ons hierdie gemeenskaplike faktor hier uit, en ons vraag, waarmee moet ek hierdie gemeenskaplike faktor hier so vermenigvuldig, om hierdie pakkie hier te kry, wat dan 3 sal wees, en dan vraag jy, waarmee maal jy die gemeenskaplike faktor hier so, om die pakkie te kry, wat dan hy plus t sal wees. En daar is hy dan klaar gefaktoriseer. Hier is ons tweede voorbeeld. Ons gaan weer die eerste twee probeer saamgroepeer en daai twee. En eerst kyk wat die gemeenskaplike faktor is ons kan uithaal. Hier kan ons die gemeenskaplike y uithaal. En hierachter gaan die gemeenskaplike a kan uithaal tussen daai twee. Nou vraag ek waarmee maal ek y so om x y te kry. Dit sal dan x wees. Nou vraag ek waarmee maal ek y hier so een min a uit te kry, wat dan een minus a sal wees. So as ek hier een y uitgehaal het, is hier die 2 uit, bly hier so een x min a oor. So kan ek in die a kyk, omdat die eerste term een minus in het, is al groot kans dat ek hier een minus ook moet uithaal, so ek doen dit. Dan vraag ek, waarmee moet ek min a, hier so vermenigvuldig, om min x a te kry, wat dan x sal wees. En dan vraag ek, waarmee maal ek minus a hier so, om een plus a kwadraat te kry, wat dan een minus a sal wees. Dan sal ek sien my wat achtergeblei het, is weer diezelfde, so ek het recht gegroepeer. Nou haal ek my gemeenskaplike faktor uit, wat die twee wit hakkies is. Dan gemeenskaplike faktor skryf ek ons altyd voor, en sê ek, waarmee maal ek hierdie hakkie, hier so, om hierdie pakkie te kry, het sal dan die y wees. En dan vraag ek, waarmee maal ek hierdie gemeenskaplike faktor, hier so, om hierdie pakkie hier te kry, wat dan die minus a sal wees, en dan is hy klaar gefaktoriseer. Dit is nog een voorbeeld van 4 terme. Ons gaan hierdie tweekie saamgroepeer, kyk wat werk, en dan hierdie tweekie saamgroepeer. Ons gaan hierdie twee saamgroepeer, ek het die stippelakkies om hulle gesit, en ons gaan daai twee saamgroepeer. Hier het ek die verskil van 2 vierkante, so het gaan opdeel in 2 hakkies. Dit gee dan vir my 'n x en 'n x, vir die x kwadraat, en dan achter in die hakkie, kry ons 'n 3y en 'n 3y wat vir ons die 9y kwadraat gaan gee, met 'n plus en 'n minus. Nou gaan ons hier agter 'n gemeenskaplike minus uithaal, en dan sal die antwoord die maak hy so lyk. Want die minus maal die x geef my die minus x, die minus maal die plus 3y geef my die minus 3y. So hierdie word dan my gemeenskaplike faktor wat ek nou kan uithaal. Ek kies dan my gemeenskaplike faktor hier voor, wat ek daar sien staan en daar sien staan, en vraag ek, waarmee moet ek hierdie faktor maal hier so, om hierdie pakkie te kry, dit sal dan hierdie hakkie wees, en dan vraag ons, waarmee maal ons hierdie gemeenskaplike faktor hier so, om hierdie antwoord te kry, en nie vergeet om hierdie minus 1 nie achterin te skryf nie. En dan vereenvoudig ons net hierdie hakkies hier en hier uit, en dan is dit die finale antwoord vir faktorisering van die deurgroepering van hierdie som.
Pas op nou vir hierdie een, dit is baie keer nodig om, as jy vier terme kry, hulle te herrangskik voor jy begin. Kom ons sê, jy sien dit nie, en as jy sien wat nou gaan gebeur. Ek gaan nou een fout maak, so let net op. Tussen hierdie eerste twee kan ek een gemeenskaplike x uithaal, wat ek gaan neerskryf. Waar dan x sal wees, en dan vraag jy waarmee maal jy x hierso, om x kwadraat te kry. Die antwoord sal dan x wees. En waarmee maal jy dan hierdie x hierso, om die x te kry, wat dan minus 1 sal wees. So ver lyk het nog wat kan werk. Nou vat ons die achterste twee terme, en ons kyk wat kan ons gemeenskaplik hier uithaal. Wat dan hierso kan ek sien is een minus 3i en een minus 3i hier binnenin, so ek haal hulle uit. Dan sê ons, waarmee maal ek minus 3i om een minus 9i kwadraat te kry, wat dan hierso sal vir ons een 3i gee, maar dadelijk kan ek sien, dit lyk nie dieselfde hier en hier nie. Dit beteken, ek het gesê, nadat jy iets uitgefaktoriseer het, maar die stukkie wat oorbly, moet dan dieselfde lyk, en dit gaan nou nie gebeur nie. Ek gaan nog net verder, maak nog steeds verkeerd. Hierdie minus 3i moet ek met wat maal om een minus 3i te kry, in die geval dan een plus 1 sal wees. As jy oplet, as ek gesê het, is hierdie twee haakjes moet dieselfde wees, anders het ek verkeerd gegroepeer. En daarom, as jy nou die video sal terugspeel, na die vorige stap, toe as jy achterkom, ek was om hergroepeer het, soos volg. Indien ek hierdie nou so factoriseer, sal ons dieselfde antwoord kry as die vorige ronde. So dat jy nie net sommer begin factoriseer nie, ons moet factoriseer, kyk wat bly oor nadat ek iets uitgehaal het, as dit wat oor bly nie dieselfde is, net ek verkeerd gegroepeer, moet ek maar net weer een keer probeer. En dan sal die som dieselfde lyk, as die vorige som wat ons gedoen het. Hierdie is dan die verskil van twee vierkante wat so opgebreek het, en hier haal ek gemeenskaplike minus uit, en dan het ek daar my twee gemeenskaplike haakjes, en dan gaan dieselfde werk as die vorige som. Wat dan finaal so sal lyk. So onthou, ons moet baie keer hulle hergroepeer, dan een gemeenskaplike faktor uithaal, kyk wat oorblyn is daar dieselfde is, weet ons dat ons groepering reg gedoen het. Geniet die afdeling.